Goeiedag en welkom by nog 'n les saam met SSL. Ons kyk hierdie kwartaal na die groot stryd. Ons is hierdie week by les 5, Geloof wat vas staan. Ons verheet teks is in Psalm 119 vers 11. Ek het u woord in my hart gebere dat ek teen u nie sal sondig nie. Kom ons bid saam. Ons gee ons Vader dankie vir 'n nuwe dag. Dankie dat ons u woord kan bestudeer. Ek vra dat u ons harte en ons gedagtes soosom maak dat ons u woord kan verstaan en kan inneem. Ek bid dit in Jesus se naam. Amen. Ons is by Dinsdag die 30ste April. Verlig deur die Gees. Op 'n dag terwyl hy in die universiteitsbiblioteek gestudeer het, het Martin Luther 'n keerpunt in sy lewe bereik. Hy het 'n latynse kopie van die Bybel ontdek. Hy het nog nooit vooreengeweet dat 'n boek soos hierdie selfs bestaan nie. Met pure vreugde het hy hoofstuk na hoofstuk, vers na vers gelees. Hy was verbaas oor die helderheid en krag van God se woord. Terwyl hy oor sy bladsye gepeins het, het die Heilige Gees sy verstand verlig. Hy het die leiding van die Heilige Gees gespier terwyl waarhede wat deur die tradisie versluier was van die bladsye van die Heilige Skrif afleek om op te spring. Beskrywend sy eerste ervaring met die Bybel het hy geskryf: O, dat God so 'n boek vir my sou gee. Kom ons lees die volgende verse: Johannes 14:25 vers tot 26. Dit lees Dit het ek tot julle gespreek terwyl ek by julle bly. Maar die Trooster, die Heilige Gees, wat die Vader in my naam sal stuur, hy sal julle alles leer en sal julle herinner aan alles wat ek vir julle gesê het. Aan Johannes 16:13 tot 15 lees. Maar wanneer hy gekom het, die Gees van die waarheid, sal hy julle in die hele waarheid lei want hy sal nie uit homself spreek nie maar alles wat hy hoor sal hy spreek en die toekomstige dinge aan julle verkondig hy sal my verheerlik omdat hy dit sal neem uit wat aan my behoort en aan julle verkondig alles wat die Vader het is myne daarom het ek gesê dat hy dit sal neem uit wat aan my behoort en aan julle verkondig 2 Petrus 1:20 tot 21 lees Terwyl julle veral dit moet weet dat geen profesie van die skrif 'n saak van eie uitlegging is nie, want geen profesie is ooit deur die wil van 'n mens voortgebring nie, maar deur die Heilige Gees gedrywe het die heilige mense van God gespreek. Wat so kragtig is aan hierdie verse? is die versekering dat dieselfde Heilige Gees wat Bybelskrywers geïnspireer het, ons lei terwyl ons die skrif lees. Hy is die goddelike tolk van goddelike waarheid. Ongelukkig minag baie belydende Christene vandag die bo-natuurlike element in die Bybel en oordryf die menslike element. Aangesien Satan nie meer die Bybel van ons kan weerhou nie, doen hy die volgende beste ding ontneem dit van sy bo-natuurlike karakter, maak dit bloot goeie literatuur of nog erger, 'n onderdrukkende instrument van godsdiens om die massas te beheer. Die reformers het duidelik gesien dat die Heilige Gees nie die priesters, prelate en pausdom nie die onfeilbare vertolker van die skrif is. Die volgende interessante gesprek tussen John Knox Die slotse hervormer en Mary koningin van die Skotte is neergepen. Maria het geantwoord: "Jy verklaar die skrifte op een manier en hulle, die Rooms-Katolieke leraars, verkla verklaar dit op 'n ander manier. Wie moet ek glo en wie sal oordeel?" "U moet God glo wat duidelik in sy woord spreek," het die hervormer geantwoord. En verder as wat die woord leer, moet u nog die een nog die ander glo. Die woord van God is op sigself duidelik, en as daar onduidelikheid op die een plek is, verklaar die Heilige Gees wat homself nooit weerspreek nie, daardie gedeelte duideliker op ander plekke, sodat daar geen twyfel kan bestaan behalwe in die geval van diegene wat moets willig onkundig wil bly nie. David Lying, The Collected Works of John Knox, Volume 2, bladsy 281 en 84, deur Ellen G. White aangehaal in Die Groot Stryd van bladsy 251. Kom ons bid saam. Ons dierbare Hemelse Vader, dankie vir u woord, dankie vir die versekering van u woord. Baie dankie vir u Heilige Gees wat ons leer van u woord. Dankie dat ons kan vertrou op u en dat u ons in staat stel om u woord te verstaan deur u Heilige Gees. Ek bid dat u ons sal laat groei in u woord en dat ons sal staan maak op u en op u Heilige Gees om ons die insig en die wysheid te gee. Ek bid dit in Jesus naam. Amen. Baie dankie dat u ingeskakel het tot volgende keer godsryke seën